deur vorm van tegnologie by mekaar te kan kom, en baie dankie vir julle wat moeite gedoen het om vanoggend in te skakel en na ons te luister. Dis daarom maar wonderlik dat God se kerk kan aangaan, maak nie saak waar deur die wêreld gaan nie. So welkom by vanoggend se erediens. Ek begin dan deur die seën oor julle uit te spreek. Genade en vrede vir julle van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Ek begin dan vanoggend met 'n kort video, en julle het miskien hierdie video ook gekry in hierdie tyd. En dit is van 'n man wat deel dat ons almal en waardeur ons nou gaan in die hande van God is. Kyk gerus hierna. Good morning, y'all. Have you ever had somebody send you something that was just too good not to share, but maybe a little too much to type? Well, my dad sent me something the other day, and I thought it was awesome, so I was just going to share it with you. If you take this basketball right here, you put it in my hands, yeah, it's worth about $15. That's it. But you put that basketball in the hands of LeBron James, it's worth about 30 or 40 million. You take this football right here, you put it in my hands, it's worth about, I don't know, $10, $11 probably. You put it in the hands of Peyton Manning, it's worth about $50, $60 million. Depends on whose hands it is. You take this golf club right here, you put it in my hands, it might be worth $50, maybe. You put it in the hands of Tiger Woods, though, it's worth 80 million. You see, it depends on whose hands it's in. If I have a stick in my hand, a rod in my hand, I might could beat away an animal or a wild animal or something trying to come at me. But you put it in the hands of Moses, and it parted the Red Sea. You put a slingshot in my hands, it just becomes a kid's toy. You put it in the hands of King David, and he slays the giant with it. See, it depends on whose hand it is in. And, 2 fishes and 5 loaves of bread would feed me with some bread left over. You put it in the hands of Jesus, and it feeds thousands. Depends on whose hands that it's in. If I had a couple nails in my hand right now, I might would build you a birdhouse, if you're lucky. Might nail down a piece of wood. But you put them same nails in Jesus' hands, and it leads to salvation and eternal life for folks who love him and folks who trust him. You see, it depends on whose hands that it's in. And your worries and your cares and the things that's got you stressed out, if you leave them in your hands, that's all they're ever going to be. But if you put them same worries and cares and your problems in the hands of Christ, he's going to see you through it. He's going to take care of every need that we got. Y'all take care and have a blessed day, but just remember, it depends on whose hands that it's in. Give everything you got to God and let him handle it for you. Take care, we love y'all. It depends in whose hands it is. So mag ek en jy in hierdie tyd onthou, ons kan al ons bekommernisse, al ons onsekerhede in God se hande plaas, want hy, die almagtige God, koning van die heelal en die skepper, die God wat vir my en jou kies en ons wil lief hê, hy hou ons toekoms vas. So, ek wil so 'n aanhalingkie net lees. My onbekende toekoms is in die hande van 'n alwetende God. Met tye wat ons nie weet hoe die toekoms gaan lyk nie, wat dit eintlik maar daagliks verander, wat ons nie eens weet hoe môre of volgende week gaan lyk nie, weet ons wie die toekoms vashou. So met vanoggend se erediens gaan ons bietjie kyk na hande en die beeld van hande wat ons so gereeld gebruik. So ons weet nou in hierdie tyd, in die corona tyd, ons sien verskriklik baie hande. Elke liewe advertensie het omtrent hande in, waarop ons gewys word hoe jy hande moet was, hoe jy moet hand sanitizer gebruik, hande skoonmaakmiddel. En dan is daar selfs nou hierdie uitreikprojekte of fondsinsamelings wat hande as logos gebruik en in hulle ontwerpe gebruik om advertensies te maak. So die wêreld is eintlik nou vol hande. En dan weet ek en jy ook, soos ons nou so oor die fone kommunikeer, soos wat ons WhatsApp stuur, e-posse stuur, dan gebruik ons baie keer hande om te kommunikeer, handgebare. Ek weet nie van julle nie, hy was nou so 'n uitdaging gewees op 'n stadium om die 10 emoticons wat jy die meeste gebruik, wat so aan die linkerkant van jou WhatsApp is, om dit te post. Nou daar's 'n hele paar hande by myne. Ek is nogals lief vir 'n sharpwys, dis reg so, en dan hou ek ook van die enetjie wat so sê, dis perfek,
En dan natuurlik die een wat baie van ons gebruik is ek bid vir jou, die bidhandjies. Nou ek weet nie wie van julle weet nie, maar hulle het nie bedoel dat dit bidhandjies moet wees nie. Die oorspronklike betekenis daarvan was eintlik twee mense wat vir mekaar high five. Maar ons gebruik hom baie lekker vir bidhandjies, veral met die kerk. So ek hoop dat jy ook sommer nou so op jou foon sal kyk, skrol sommer en kyk wat is jou 10 emoticons. En dan kan jy ook so 'n bietjie aangaan daar waar die hande is. Dan sien ons al die handgebare wat soveel betekenis dra. En dan dra hande ook betekenis vir ons in die erediens, in ons geloofslewe en daar waar ons met die Here besig is. Ons steek ons hande op om die Here te loof en te prys. Ons vou ons hande om in aanbidding tot God te tree. So waar ook al jy nou is, of dit by die huis is met 'n koppie koffie op die bank, miskien nog in die bed, waar ook al julle jouself nou in julle veiligheid en julle tuiste bevind, vra ek dat julle saam met my, dat ons hande sal gebruik om die Here te loof en prys, deur die volgende liedjie saam te sing. Kom ons loof en prys die Here. Moeder Teresa het gesê om te bid is om jouself in God se hande te plaas. So kom ons plaas nou onsself in God se hande en kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie vir hierdie nuwe dag. Here, dankie dat U ons so seën en vir ons in oorvloed gee. Here, dankie dat U ook in hierdie COVID-19 tyd vir ons iets van dankbaarheid verleer. Dat ons soveel het om vir dankbaar te wees. Here, ons lig ons hande op na U. Here, ons loof en prys U vir alles wat U vir ons doen. Here, dankie dat ons U ook dan in aanbidding kan nader. Here, dat ons by U voete kan kom sit en kan weet, Here, U hou die wêreld en ook ons wêreld in U hand. Here, dankie dat my lewe by U veilig is. Here, kom breek U woord dan vir ons oop vanoggend. Mag U vir ons kom sê wat ons nodig het om in hierdie tyd te weet. Dankie, Here, dat U ons liefhet en dat U altyd by ons is. Amen.
Ons is nog besig met ons boekie. Ek wil hom tog net so bietjie wys dat ons bietjie krediet kan gee vir al hierdie wonderlike preekstof wat ons kry. En hierdie is 'n boekie deur Mullins en Meiberg. Kobus Meiberg was 'n kollega van Dooms gewees op universiteit en ons reis bietjie deur Markus saam met hulle. Die boekie se tema is dofweg of duidelik en ek moet vir julle sê, dis ongelooflik selfs net vir my wat al vir my duidelik geword het in hierdie tyd en dinge van Jesus en die evangelies wat ek nie geweet het nie. So ons sê ook sommer vir die skrywers dankie dat ons hierdie wonderlike boekie kan gebruik. Ons hoop ook dat julle daar in julle omgee groepe baie hieruit put. Ons gaan binnekort met die nuwe enetjie begin, so ons sal dan planne moet maak om dit by julle uit te kry. Ons is nou by hoofstuk 6 en hy gaan tot by hoofstuk 8, maar ons sal daarby kom wanneer dit nodig is. So julle kan slank julle Bybels oopmaak by Markus 6. Die volgende gedeelte waaruit ons gaan lees is eintlik baie interessant. Ons het nou saam met Jesus gereis. Hy was nou laastens by 'n heidense dorpie gewees en hy het daar gewerk en hy het ook dan nou in hierdie plekke het hy mense bevry. Hy het hulle genees. En die wonderlike verhale wat ons het en getuies wat ons het van wie Jesus is en die verskil wat hy kom maak het in mense se alledaagse lewe. En dan het ons nou vandag weer 2 stories. En dit is weer eens 2 moeilike stories. Ek is bietjie jaloers op Dooms, want wat nou gebeur, as ons nou so beurte maak, is hy kry elke keer die einde van die hoofstuk, en dan moet ek nou hierdie moeilike stories in die begin van die hoofstuk hanteer, want daai storie oor die besetene was maar 'n moeilike toffie. Hierdie een is bietjie beter vandag, maar dit is eintlik 'n gedeelte wat al lank vir my eintlik by my gespook het oor die jare, veral aan die begin van my bediening. En ek gaan seker moet verduidelik hoekom ek so sê. So ons kry 2 verhale hier. Die eerste verhaal is waar Jesus sy tuisdorp Nasaret besoek en daar verwerp word. En dan die tweede storie is 'n lekker storie. Dis waar Jesus die 12 uitstuur. Nou hierdie eerste storie, hoekom dit vir my moeilik is soos julle weet het ek in Mildersdrift groot geword. Ek bly al in Mildersdrift vandat ek 2 jaar oud is. Dis my tuisdorp. Dit is waar ek geleer het, waar ek skool gegaan het, waar ek geleer het van die Here, waar ek mens geword het, en so is dit al my vormingsjare, alles was in hierdie plek gewees. En dan nou hierdie gedeelte waar Jesus terug gaan na sy tuisdorp toe, en dan waar hy preek of die woord verkondig en evangeliseer en dan deur die mense verwerp word. En hoekom dit dan so naby aan my hart is toe ek in my gemeentejaar my laaste onderhoud gehad het voor ons gelegitimeer is, voor ons nou as dominees in die ampt bevestig is, het ek in 'n onderhoud met 'n dame, het sy vir my gevra, waar gaan ek nou werk en wat is die plan vir volgende jaar, en toe was ek nou al reeds in my gemeentejaar by Mildersdrift, en ek het toe vir haar gesê, ek wil baie graag by Mildersdrift aanbly, ek dink daar's vir my 'n wonderlike toekoms daar, en sy het toe hierdie gedeelte aangehaal, en dis 'n bekende gedeelte, die woorde wat hier in Jesus se mond geplaas word, wat 'n profeet nie geken word in sy tuisdorp nie. En dit het my baie lank gepla, want sy het toe vir my gesê, ek sal een of ander tyd moet skuif. En soos julle weet, hier sit ek, amper 7 jaar later, en ek is nog so gelukkig by NG Mildersdrift. En ek voel, dit is 'n wonderlike plek om my roeping uit te leef en te kan bedien. So ek sê sommer vir julle ook dankie, want ek dink, julle is deel van hoekom dit vir my so 'n wonderlike ervaring is, en dat ek voel, ek is nog glad nie klaar met Mildersdrift nie, en ek wil nog glad nie skuif nie. Maar dit het my al baie laat bevraagteken wat hier bedoel word. En hoekom juis Jesus dan verwerp word in Nasaret. So ons gaan saam na hierdie gedeelte kyk. Ek dink as ons hierdie gedeelte sien en moet saam lees, is ons eerste denke of reaksie dat hierdie 'n mislukking was. Dat Jesus se gaan na Nasaret 'n mislukking was. Maar dis omdat ons dan kortsigtig na hierdie gedeelte kyk. En ons moet eintlik hierdie 2 stories saam lees. Want dan verstaan ons hoekom Nasaret moes gebeur het. So kom ons blaai dan saam na Markus 6 en ons lees saam vanaf vers 1. Jesus word in Nasaret verwerp. Ons moet ook oplet dat ons hier 2 keer lees oor Jesus se hande. Kom ons lees saam vanaf vers 1. Jesus het daarvandaan weggegaan. Hy het in die dorp gekom waar hy groot geword het, en sy disippels was saam met hom. En toe die Sabbatdag aanbreek, het hy die mense in die sinagoge begin leer. Baie het na hom geluister, en is deur sy woorde aangegryp. Hulle het vir mekaar gesê, waar kom hy aan al hierdie dinge, en watter besondere gawe van wysheid het hy,
dat daar sulke kragtige dade deur sy hande plaasvind? Is hy dan nie die timmerman, 'n seun van Maria en broer van Jakobus, Joses, Judas en Simon nie? En is dit dan nie sy susters wat hier by ons woon nie? Die mense wou niks van hom weet nie. Jesus sê toe vir hulle, 'n profeet word oral erken, behalwe in die plek waar hy groot geword het, en in sy familiekring en sy gesin. Hy kon daar geen enkele wonderwerk doen nie, behalwe dat hy sy hande op 'n paar siekes gelê en hulle gesond gemaak het. Hy was verbaas oor die ongeloof van die mense. Daarna het hy by die dorpies in die omtrek rondgegaan en die mense daar geleer. Ons lees hier in vers 2 tot 3 dat die mense verwonderd was, aangegryp was deur die woorde van Jesus. As mens dit eers hoor, dan klink dit positief. Dan klink dit of die mense in verwondering na Jesus geluister het. Maar dan kom ons agter, soos ons verder lees, dis nie die geval nie. Eintlik is hulle verbaas dat Jesus voor hulle sit en verkondig. Nou, hoekom is dit so? Hoekom hierdie wonder oor wie Jesus is? Dit gaan oor dat hulle hom geken het, dat hulle hom as klein seentjie tussen hulle gehad het, en dat hulle dan weet, Jesus is maar dan net 'n timmerman. Hy is nie 'n geleerde wat as klein seentjie in die sinagoges gesit het en oor die woord geleer het nie. So waar kom hy dan aan al hierdie wysheid? Jesus die timmerman. Nou, dis net in die Markus evangelie dat daar verwys word na Jesus as timmerman. In die ander evangelies word gesê die seun van die timmerman. En dan weet ons, dit was dan die beroep of die werk van sy pa. Maar hier word hy self timmerman genoem. So ons neem aan dat Jesus dan, soos wat hy voor hulle groot geword het, saam met sy pa, met sy hande gewerk het. Hierdie woord kan eintlik meer breedweg vertaal word as ambagsman. Dit het beteken 'n persoon wat met sy hande gewerk het. En dit is dan hoekom hierdie mense vra, hoe kan hierdie doodgewone ou, 'n ou wat 'n bestaan gemaak het deur met sy hande te werk, hoe kan hy nou ewe skielik al hierdie wysheid hê oor die woord van God? Hoe kan hy ons sit en leer in die sinagoge? Nou, in vers 4 word gepraat van 'n profeet. Wat was 'n profeet geweest? Dit was iemand wat die wil van God bekend gemaak het. En dit is dan waar die bekende uitdrukking vandaan kom, dat 'n profeet nie in sy eie dorp geken word nie. Ons moet besef, dit is nie net 'n uitdrukking wat ons uit die Bybel uitkry nie, maar dat dit 'n bekende uitdrukking in daardie tyd was. So as Markus dan hierdie uitdrukking in die mond van Jesus praat, dan haal hy dit aan. En dit is dan vir hom die antwoord of die troos van hoekom Jesus deur sy mense verwerp word. Wat is die werklike rede vir verwerping? Dit is omdat hierdie mense nie kan glo wie Jesus is nie. Dis omdat hulle nie kan raak sien dat 'n timmerman eintlik God self is nie. En hulle vaskyk in die kultuur en in die omstandighede van daardie tyd. Dit maak dat hulle hoogmoedig en ongelowig is en dan nie kan weet wie Jesus regtig is nie. Nou, Markus plaas dan hierdie woorde in Jesus se mond, dat 'n profeet nie in sy tuisdorp geken word nie. En hiermee kom gee hy eintlik dan 'n rede vir die verwerping. Ons sien dan dat die mense niks van Jesus wou hê nie. Ons sien dan hoe hy dan doeteenvoudig aangaan en aanhou om die mense te bedien. In vers 6 vind ons 'n klein bietjie van 'n oordrywing. Hier word dan gesê, nie 'n enkele wonderwerk, en dan tog, behalwe, dan lees ons, hy het tog wonderwerke gedoen. Maar dit was dalk net vir Markus en selfs die disippels so verstommend, hoe die mense van Nasaret vir Jesus hanteer het. Nou, ons weet dan dat die rede hiervoor was, omdat hierdie gedeelte, hierdie gebeurtenis in Nasaret, 'n groter betekenis gedra het. Jesus het hierdie gedoen, en hierdie reaksie van die mense af toegelaat, omdat daar vir hom 'n plan en 'n doel met hierdie besoek was. Markus oordryf dan 'n bietjie verder, en dan sê hy hier in vers 6, dat Jesus verbaas was oor die mense se reaksie. Kan God of kon Jesus
tog ooit verbaas wees oor hoe mense reageer. Ons glo nie so nie. Ons glo dat hy eintlik geweet het, hierdie mense is menslik. Ons hoor sommer die ego van die woorde op die kruis, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hy het geweet, hulle word verblind deur hulle eie kultuur en hulle eie persepsies en voorveronderstellings van wie hy is. En dit is dan wat ons ook sien, hy dood eenvoudig aangaan, deur in die nabye dorpies te gaan bedien. Dit is dan wat ons die verhaal verder vat, en die tweede storie in hierdie gedeelte dan saam lees. Ons lees in Markus 6 vers 7 tot 12, dat hy sy 12 uitstuur. Mullins en Meiberg sê, dit wat Jesus die 12 beveel om te doen, is gebaseer op dit wat hy in Nasaret gedoen het. Hoe so? Hy doen dan nie eers eintlik iets in Nasaret nie. Ons sien hoe Markus skryf, hy het skaars wonderwerke gedoen, en die mense het hom verwerp. Maar dit is dan belangrik om te weet, hierdie verwerping is 'n waardevolle les wat die disippels moet leer. En hulle moet hierdie les leer voordat hulle self uitgestuur word. Nou, die disippels sien dan eerstehands dat die mense wat nie verby hulle eie voorveronderstellings kan sien nie, wat nie verby hulle self kan sien nie, hulle verwerp dan vir Jesus self. So te meer as hulle uitgaan, moet hulle onthou, hulle gaan ook deur mense verwerp word. Nie almal gaan die goeie nuus en die evangelie aanvaar nie. En hulle het dan die voorbeeld daarvan, van hoe Jesus hierop reageer. Kom ons lees saam uit Markus 6 vanaf vers 7 tot 13. Jesus het die 12 nader geroep en hulle 2-2 begin uitstuur. Hy het aan hulle mag oor die onrein geeste gegee. Verder het hy hulle bevel gegee om niks vir die pad saam te vat nie, net 'n kierie. Geen kos, geen reisak, geen geld in die beursie nie. Hulle moes wel skoene aantrek, maar nie nog 'n kledingstuk saamvat nie. Daarby het hy vir hulle gesê, waar julle in 'n plek kom en in 'n huis ontvang word, bly daar totdat julle van die plek af weggaan. En, as 'n plek julle nie wil ontvang en die mense nie na julle luister nie, gaan dan daarvandaan weg en skud selfs die stof onderaan julle voete af as aanklag teen hulle. Hulle het toe gaan verkondig dat die mense hulle moet bekeer. Daarby het hulle baie bose geeste uitgedrywe en baie siekes met olie gesalf en gesond gemaak. So ons lees dan in hierdie tweede storie waar die disippels uitgestuur word en waar Jesus hulle spesifiek beveel. Moenie baie goed saamvat nie, net 'n kierie, los die res, want daardeur wil hy ook vir hulle 'n les leer. Hy sê dan verder, as die mense julle nie ontvang nie, dan gaan julle daar weg. Hy kom leer die belangrike les van praat met die wat wil luister. Ons sien hier in vers 7 tot 8 dat Jesus hulle 2-2 uitstuur. Nou ek weet nie of julle daaraan gedink het nie, maar toe ek dit nou die eerste keer self deurlees, toe dink ek onmiddellik terug aan Noag se ark, aan die diere wat 2-2 in die ark moes ingaan. En dan kry ons hier weer die beeld van 2-2. Hoekom 2-2? Eerstens, sodat hulle mekaar kon ondersteun en bemoedig. Dat hulle mekaar kon help op reis. Tweedens, sodat hulle kon getuig. Dat die een vir die ander kon getuig wat gebeur het. Sodat dit 'n ware getuie kon wees in die wêreld in. Dat hulle terugkom en vertel en verkondig wat op reis gebeur het. Hoekom moes hulle niks saamneem nie? Hierdie is eintlik wonderlik. Hierdie leer vir ons baie van wie God is. Hulle moes niks saamneem nie, sodat hulle totaal afhanklik moes wees van die gasvryheid van ander. Sodat hulle sal leer wat dit beteken om afhanklik van God te wees en te glo dat God sal voorsien. Hulle tree dan op in die gesag van Jesus en daarom moes mense dan in alle opsigte vir hulle sorg. In vers 11 lees ons saam dat as die mense julle nie wil ontvang nie, gaan daarvandaan af weg. Nou weet ons, dit is wat met Jesus gebeur het. Die mense in Nasaret het hom nie ontvang nie.
maar hy het aangegaan. Hy het daarvan af weggegaan en in die omringe en omliggende dorpies aanhou verkondig. Hy leer vir hulle, praat eerder met die wat wil luister. En dan hierdie uitdrukking van, skud selfs die stof onder aan julle voete af as aanklag teen hulle. Nou hierdie is nou ironies wat ons hier lees, want dit was wat die godvreesende Jode gedoen het, as hulle 'n nie-Joodse gebied oortree het. Hulle doen dit om hulle self van die nie-gelowiges te distansieer. En dan kom Jesus en hy sê vir hulle om dit in hierdie Joodse dorpies waarheen hy hulle stuur te doen. Wat bedoel hy hiermee? Hy leer hulle hoe om verwerping te hanteer. Hy leer hulle om te sê, dis as aanklag teen hulle en nie julle nie. En dan die voorbeeld daarvan is hy self, God, wat ook verwerp is, maar nie toegelaat het dat dit hom onderkry nie, maar wat aangegaan het met sy bediening. Die Jode word dan soos die heidene behandel, as gevolg van hulle eie hoogmoed en ongeloof. Dis nie die disippels se skuld, as mense nie wil hoor nie. Dit is hulle eie skuld. Hulle word dalk net soos die inwoners van Nasaret, verblind deur die kultuur en die omstandighede van hulle tyd. Hulle word ook verblind deur hulle eie voorveronderstellings van wie die disippels is, as hulle die woord en die goeie nuus aan hulle bring. Daarom moet hulle nie dat hulle dit afsit nie, maar hulle moet voortgaan deur die evangelie te verkondig. En dan laastens, vers 12 en 13. Ons lees hier, hulle het toe gaan verkondig dat die mense hulle moet bekeer. Bekeer julle. Die Grieks hiervan 'n bekende woord, metanoia. En wat beteken metanoia? Dit is om 'n gedaanteverwisseling te ondergaan. Dit is om te verander. Die Engelse definisie is the journey of changing one's mind, heart, self or way of life. Nou hierdie is anders as om tot geloof te kom. Hierdie woord beteken nie mense wat glad nie in God geglo het, met ewe skielik tot geloof kom nie. Hulle is in die Joodse dorpies uitgestuur. Dus het hulle van kleins af geweet wie Jahwe is en het hulle van hom geleer in die sinagoges. Maar tog moet hulle self bekeer. Hulle moet tot geloof in die nuwe Jesus kom. Hulle moet besef wie hy is en dat God vir hulle verlossing deur hom wil bied. Hierdie Griekse woord metanoia is 'n oproep op die mense van hierdie omliggende dorpies om te draai na God toe, om te draai op die pad waarop hulle tans loop en dit anders te loop as tevore. So, daar word eintlik vir hulle gesê, julle is op pad met God, maar julle gaan nou op 'n nuwe manier saam met hom loop. Wat is hierdie nuwe manier? Dit is om te erken dat Jesus van Nasaret God is. Nou, hulle oë moet dan inderdaad oopgaan vir wie God is en hulle moet hulle afhanklikheid van God opnuut besef. Hulle moet besef, hulle kan nie die pad sonder hom loop nie en hulle is in sy hande. So roep God vir my en jou dan op vanoggend en wil hy vir ons ook kom sê, bekeer julle. Wil hy ons dan ook vra om terug te draai na hom toe, om op 'n nuwe manier die pad saam met hom te loop. En dit is eintlik so wonderlik, want ek dink ons kan maklik kyk na bekeer as 'n eensaf gebeurtenis in ons lewens. Maar bekeer of metanoia beteken om derentyd te verander, derentyd weer op koers te kom, om eintlik te reset en van vooraf met God te begin. Nou, God stuur dan vir my en jou ook uit, soos dat hy die disippels uitgestuur het, om hierdie woorde, om hierdie betekenis van die goeie nuus aan ander te verkondig. Maar beteken dit dan ek en jy ook dan soos die disippels moet gaan demone uitdryf en siekes gesond maak? Want dit is wat ons dan laastens hier lees, die disippels gedoen het. Nee, dit was wat nodig was in hulle tyd en in hulle konteks. Onthou ook wat hierdie demone uitdryf beteken het en wat ons tot dusver geleer het. Dit het altyd beteken
om die verhouding te herstel. Dit het beteken dat hierdie persoon, wat hierdie vuil geeste in hom gehad het, of haar gehad het, dat hierdie persoon se verhouding met die Here weer reggemaak word, dat hulle eer herstel word, en dat hulle weer voor God kan staan. Dit is dan ook wat bekeer vir my en jou beteken, om die verhouding met God te herstel, om die pad weer reg te begin loop, deur te besef hoe afhanklik ons van hom is, want dis al manier om die pad reg te loop, en deur na hom toe te draai, sodat hy jou sal kan vashou, en hy jou sal kan lei. Nou, die behoefte was dan vir mense se waarde en eer om herstel te word. God sit sy pad op 'n nuwe manier met hierdie mense voort, en hy gebruik dan die disippels om hulle op die regte pad te kry. Die kultuur, die tyd en omstandighede waarin gelowiges hulle bevind, dit bepaal hoe God dan die pad met hulle voortsit. So die uitnodiging van God af bly altyd oop. Die uitnodiging om in Jesus te glo, om te glo dat Jesus van Nasaret God is, en om in verhouding met hierdie Jesus te bly. Stap die pad saam met hom. Mag ek en jy dan ook vandag God se hand kom vat. Mag ons weet, ons is in die hande van die alwetende en almagtige God. Ons toekoms, ons lewe en ons pad wat ons moet loop, berus by hom. Ons kan op pad wees saam met hom, en ons kan beskerming in sy hande vind. Nou ek is seker, julle het nou ook in hierdie tyd 'n klomp uitdagings ontvang, uitdagings oor sosiale media, dalk uitdagings op die groepe wat julle het, tussen familielede en vriende. Ek myself 'n paar uitdagings van my hokkiespan af aanvaar. Ek sal eerder die hokkie gerigte uitdagings doen as die corona uitdaging, die rou eierslik. Julian het hom sommer vir die hele gesin se part gedoen. En dan hierdie uitdagings is eintlik wonderlik, want ons druk onsself. En miskien word ek en jy dan ook in 'n manier deur hierdie teks vandag uitgedaag. Uitgedaag om te bekeer. Uitgedaag om 'n nuwe koers in te slaan, 'n nuwe pad te volg, of hierdie pad saam met God op 'n nuwe manier te loop. So dis wonderlik dat ons dan ook kan sê, God daag ons uit. En wanneer ons dan skrikkerig raak of bang raak vir hierdie uitdaging, onthou, die uitdaging gaan nie daaroor om die pad op die perfekte manier te loop nie, om ewe skielik perfek te lewe nie, maar eerder om God se hand te vat en op pad met God te wees, en dan laastens nooit te vergeet in wie se hande ons is nie. So ek noem dit sommer die in God se hande uitdaging, en dan weet ons nou, ons het die hele tyd reg deur ons erediens vanoggend hande gesien, van hande gehoor, handgebare gebruik. En dan daag God ons uit om elke keer, wanneer ons hande was, te onthou in wie se hande ons lewens is. Elke keer wanneer jy daai hand sanitizer op jou hand spuit, onthou, jy rus in God se hande. Daar kry jy jou beskerming. Wanneer jy dan ook God se hand vat om in die pad te loop, as jy dalk daar by die huis nog waar jy mag jou vrou se hand vat, onthou, God vat jou hand en hy loop saam met jou hierdie pad. En dan laastens, eendag as ons dan nou weer die voorreg het om mekaar te druk, dan weet dat God jou omhels. Wanneer jy ander druk, is jy besig om na hulle toe uit te reik, en is jy besig om soos die disippels God se woord en sy evangelie en sy liefde in die wêreld in te bring. Onthou, God omhels jou, en hy gee jou elke keer weer 'n nuwe kans om hierdie pad op 'n nuwe manier met hom voort te sit. Onthou ook die video aan die begin. It all depends in whose hands it's in. Ek en jy rus in die hande van God. Ons lewens rus in die hande van God. En ons is op pad met God, elke dag. Hy los ons nooit alleen nie. Hy vat ons hand, en hy stap die pad saam met ons. So sterkte met die uitdaging, en mag die Here ons help om hierdie lewe sinvol te lewe. Mag hy ons help om sy hand te vat elke dag en op pad met hom te wees.
Ek sluit vir ons af met 'n aanhaling van Auntie Krog. Ek pas hom so bietjie aan. Ek maak die juis net I's. En sy het gesê, as ek die dag my hand in I's insit, sal ek die padkaarte bære met die wete, my reis op soek na U is nou verby. Kom ons vou ons hande so in mekaar en dan bid ons saam tot eer van die Here. Here, baie dankie dat ons as gelowiges in hierdie tyd na U toe kan kom. Here, dankie vir U woord wat vir ons soveel waarheid oor ons eie lewens oopbreek. Here, dankie dat Jesus in Nasaret verwerp is, sodat ek kan leer hoe om verwerping te hanteer. Here, sodat ek nooit sal moedeloos raak of myself sal blameer of sal dink, Here, dit is my verantwoordelikheid om mense tot geloof te bring nie, maar dat ek altyd sal onthou, Here, U oortuig. Here, U werk gaan voort ten spyte van my. Maar Here, baie dankie dat U ons ook stuur. Here, baie dankie dat U ons U disippels maak, die draers van U boodskap in die wêreld in. Here, ons kom erken en ons kom bid tot U, dat ons ook baie keer bekering nodig het. Dat ons baie keer metanoia, 'n nuwe begin, verandering in ons geloofslewe nodig het. Here, kom help ons om dan die pad anders te loop as wat ons al het. Kom help ons om terug te draai na U toe en U hand te vat en saam met U op pad te wees. Dankie dat ons kan weet ons hande en ons lewens is altyd in U sin. Here, U hou ons vas. Here, en U is in beheer. Maak nie saak wat nie. Here, dankie vir U beskerming en U liefde en U ontferming oor ons. En Here, baie dankie dat U ons roep en dat U ons kies. Help ons, Here, om U woord en U evangelie uit te dra. Mag ons dit doen deur handgebare van liefde. Mag ons mense laat welkom voel en hulle innooi en hulle hande vat. Mag ons hulle drukke gee en hulle omhels met goddelike liefde. En Here, mag die wêreld weet, U is God. Baie dankie, Here, dat U my lief het en dat U vir my omgee. Dankie dat U my hand vashou. Ek is lief vir U. Amen. Nou gewoonlik in hierdie tyd van die erediens sou ons julle nou aangemoedig het om solank julle dankoffer uit te haal en dan sou ons so 'n pragtige handgebaar gebruik het waar julle elkeen julle dankoffer in die sakkie by die kerk kon gooi. Is dit nie wonderlik dat ons op hierdie manier vir die Here kan dankie sê deur vir hom te gee omdat hy vir ons gee nie. Nou ons kan dit nou nie vandag doen nie, maar ek moedig julle dan nou nog steeds aan om julle dankoffer reg te kry. Ons gaan na 'n laaste video saam kyk. En dan is daar 3 maniere waarop julle vir ons julle dankoffer nog steeds kan oorbetaal. En ek noem dit graag hierin. Eerstens kan julle EFT, so julle kan ons as gemeente NG Moddersdrift as 'n begunstigde op julle bank registreer en dan kan julle so vir ons geld oorbetaal. Julle is dan welkom om julle verwysing, dankoffer of kollekte te maak. Dan tweedens kan julle 'n debietorder uitneem en dan word die geld maandeliks afgetrek. Dit is alles op die internet beskikbaar en op hierdie manier help julle ons dan ook om hierdie gereelde inkomste te ontvang van julle af. So baie dankie daarvoor en vir die mense wat al reeds debietorders by ons het. Julle kan al die inligting van die webtuiste aftrek, ook die debitorder en invul en op hierdie manier julle dankoffers gee tot ons weer by mekaar kan kom. En dan laastens, ek dink 'n paar ouer mense het nou al Zapper wys geraak en baas geraak in hierdie tyd. Is daar 'n Zapper app en jy laai dit op jou foon af en dan skandeer jy die kerk se Zapper kode, barcode. En so het jy dan die opsie om in te tik hoeveel geld jy wil oorplaas. En as jy die app ook vir die eerste keer aflaai, het jy selfs die opsie om 'n dankoffer oor 12 maande te maak. So kyk ook gerus daarna. Die instruksies van hoe om Zapper te gebruik is op die webtuiste. Daar is so 'n knoppie wat jy kan druk, wat is Zapper en hoe werk dit. Dankie vir Ronel wat dit vir ons op by mekaar gesit het. So ja,
Ek hoop dat julle nou dan hierdie video geniet en dat julle dan nou ook hierdie tyd sal neem terwyl julle kyk om julle dankoffer aan die Here te gee. Baie dankie. Where's Tommy? I thought he was with you. No. Jack. Tommy? Go get him. Don't stop. Keep playing. Here we go. Here's the fun part. Did you do this? Ons kom dan by vandag se afkondigings en ek wil begin deur vir julle dankie te sê. Dankie dat julle op hierdie stadium in hierdie moeilike tyd God se hande en sy arms daar buite is. Dat julle mekaar bemoedig, dat julle ons bemoedig, dat julle mekaar ondersteun. En dan wil ons regtig dankie sê vir die wat nog dankoffers maak en bydra ten spyte van baie moeilike finansiële omstandighede. So die Here sê in sy woord in Jesaja 35 vers 3: Bemoedig die wie sy hande slap hang en wie se knieë knik. En dankie dat julle dan op hierdie stadium hierdie wonderlike voorbeeld van bemoediging is. Dankie dat julle die 2-2 is wat Jesus uitstuur en dat julle vir mekaar van mekaar kan getuig en vir mekaar se goedheid kan getuig in hierdie tyd. Ek vernoem dan net weer ons 3 uitreikprojekte. Ons sê ook baie dankie vir al die donasies reeds sover. Ons het baie goed by Sitjaba kon aflaai en by Luipardsvlei selfs. Die Abraham Kriel weet ons nou nie noodwendig van nie, want dis maar finansiële bydraes. Maar dankie dat julle ook ons instansies en die uitreike op hierdie stadium ondersteun. Julle sal meer inligting daarvan kan kry op ons webtuistes en julle kan daarbey betrokke raak. Sitjaba het bietjie ekstra benodighede bygekry, dis maar meestal rondom COVID-19 uitdagings, maskers, hand sanitizer. As enigiemand daar kan help, kontak asseblief. Daar word ook daagliks sop gemaak vir die mense van die video center of die video town informele verblyf, so julle is welkom om ook daar betrokke te raak. Julle kan die kerkkantoor skakel. En dan laastens, dankie vir julle wat alreeds vir ons markdag uitdaging bygedra het. Wat 'n wonderlike inisiatief van 'n gemeentelid wat gesê het, ek sou in elk geval 'n paar dinge by die markdag gekoop het. Ek gee my bydrae nog steeds. Dankie dat ons julle kan vra hiervoor en dat julle dit sommer uit julle eie uit al begin doen het. Dit is vir ons wonderlik want dit help ons met ons kontantvloei vir my maand, omdat die markdag aan die einde van Mei sou plaasvind. So ja, wonderlik om deel van NG Mildersdrift te wees. Ons sien uit om nog daai markdag te hou. Al is dit heel wat later in die jaar en saam te kuier en saam kerk en gemeenskap te kan wees. 'n Laaste afkondiging, ek wil net graag vir Dominee Niels baie dankie sê vir sy daaglikse toewyding wat hy elke dag gedoen het. Dit het vir my persoonlik verskriklik baie beteken in hierdie tyd. Dit het my telke male op 'n dag gelig wat ek dit regtig nodig gehad het. En ek weet Dooms het aanvanklik commit vir 21 dae en toe word dit bitter vinnig 40 dae. En dit het baie tyd en energie geverg. So ons wil Dooms so dankie sê. Ek weet dit het vir my en vir baie ander gemeentelede verskriklik baie beteken. Ons sal dan nou aangaan met 'n weeklikse toewyding van hier af. Julle kan die groepe dophou. Ons sal vir julle ook sê hoe om daarbey aan te sluit indien jy nie nou deel was van die daaglikse toewyding nie. En ons wil julle dan graag aanhou bedien op hierdie manier op 'n weeklikse basis. Dan gaan ons dan nou oor na ons slotlied toe. 'n Wonderlike lied. Mag ek en jy soos klei in die hand van die potterbakker wees. Mag die Here vir my en jou kom wys waar ons moet reset, moet metanoia, moet verander en waar ons op 'n nuwe manier die pad saam met hom moet stap. En mag hy dan vir ons energie gee, moed gee, krag gee, hoop gee. En wanneer ons moedeloos raak, mag ons nooit vergeet in wie se hande ons lewens is nie. Gaan lewe hierdie week en gaan wees die klei in die hand van die pottebakker.
Soos jy in my hand, sê die Heer, soos die klei in die hand van die pottebakker, soos jy in my hand, sê die Heer. Vorm my, Here God, vorm my en vou my al kry ek seer, vorm my, Here God, U weet hoe U my wil hê, o Heer. Soos die klei in die hand van die pottebakker, soos ek in die hand, o Heer. Soos die klei in die hand van die pottebakker, so maak U my 'n beeld tot die eer. Vorm my, Here God, vorm my en vou my al kry ek seer, vorm my, Here God, U weet hoe U my wil hê, o Heer. Ontvang dan die seën van die Here en ek wil jou ons met 'n laaste handgebaar gebruik. Ek wil jou vra om jou hande oop te maak om die Here se seën en sy goedheid en sy guns en sy liefde vandag te ontvang. Die Here sal jou lei en jou pad gelyk maak. Die Here sal jou seën en beskerm en niks sal jou ooit uit sy hand uitruk nie. Amen.